Goeiemorgen allemaal. Begin mij voor ons met die dienst begin, om net vir julle allemaal, in die besonder Jolanda en Dani en Bianca, net ons namens Bethlehem Oos gemeente, ons innige meegevoel met julle te betuig, namens Dominee Joe en Dominee Madeleine ook, dat julle ook maar net sal weet van ons leef saam met julle, ons het meeleving met julle in hierdie tyd, in julle afskeid van so 'n besondere persoon, soos Ma Maxie. Ek weet, julle en ons allemaal wat haar geken het, was baie lief vir haar gewees en gaan haar ook mis saam met julle. Mag julle baie krag en baie vertroosting ook ervaar in hierdie tyd. Here, U is die Alfa en die Omega. U is die begin en die einde. U was dood en kyk, U leef tot in alle ewigheid. En U het die sleutels van die dood en van die doderyk. Amen. Geliefdes, mag daar vir julle in hierdie oomblikke, ook in die tye wat voorlê, genade, barmhartigheid en vertroosting in oorvloed wees van God ons Vader in Christus die Here, deur die krag van die Heilige Gees. Jannie gaan vir ons Amazing Grace voorspeel. Ek dink dis reg, as julle maar net so bly sit. Voel regtig asseblief vry as julle dit graag ook wil saam sing. Dit is die Engelse weergawe, maar ek dink ons allemaal ken dit ook baie goed. So kom ons, laat dit ook maar net by ons insink, die wonderlike groot genade wat die Here het vir mense soos ons, en ons weet wat vir Ma Maxie ook in haar lewe so kosbaar was. Dankie Jannie. Thank you.
Kom ons bid saam. Here, ja, dankie dat ons in hierdie oomblikke voor, Here, soos U mag stil word. Dankie vir die wonderlike voorreg, die bloedgekoopte voorreg, om U te mag ken. Here Jesus, om U te mag vertrou as ons redder, om U te mag gehoorsaam as ons Here, om U te mag geniet as ons vriend, en om U te mag koester as die skat van ons lewens. Dankie dat ons in hierdie oomblikke dan voor U mag stil word, en vra dat U U woord na ons toe sal stuur. Dat dit woorde van vertroosting en van bemoediging sal wees, maar Here ook 'n woord van oproep, 'n woord van appel ook op ons lewens. En dat U dan hier in ons midde U self sal kom verheerlik in die lees en die oordenking van U woord, maar ook in die antwoord wat ons daarop sal gee, want dit pas ons as U kinders om ook te antwoord as Vader met ons praat. In Jesus se naam. Amen. Ek lees vir julle Psalm 116 voor. Die psalmdigter begin om te sê, ek het lief, hy bedoel om te sê dat hy die Here lief het, want hy gaan aan om te sê, die Here hoor my stem, my smekinge, want hy het sy oor tot my geneig, en daarom sal ek hom in my dae aanroep. Bande van die dood het my omring, die angste van die doderyk het my getref, ek het benoudheid en kommer gevind. Maar ek het die naam van die Here aangeroep. Here, red my siel. Die Here is genadig en regverdig. Die Here ons God is 'n ontfermer. Die Here bewaar die eenvoudiges. Ek het swak geword, maar hy het my gehelp. My siel, keer terug tot jou rus, want die Here het goed aan jou gedoen. Want U het my siel gered van die dood, my oog van trane en my voet van struikeling. En ek sal wandel voor die aangesig van die Here in die land van die lewendes. Ek het geglo toe ek gespreek het, en ek is diep neergebuig. Ek het in my angs gesê, alle mense is leenaars. Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossing opneem, en ek sal die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Ag Here, sekerlik, ek is U knegt.
Ek is u knegt, die seun van u diensmaag. U het my bande losgemaak. Ek sal u 'n offer van danksegging bring en die naam van die Here aanroep. Ek sal my geloftes aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. In die voorhoewe van die huis van die Here binne in jou, o Jerusalem. Halleluja. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Geliefdes, ek dink nie dis twee woordjies wat ek en jy sommer in dieselfde sin gebruik as ons oor die dood praat nie. En dis die woordjie kosbaar en die woordjie dood. Ek dink ons persoonlike belewenis van die dood is so 'n bietjie anderster. Dis eintlik dieselfde ding wat Paulus doen in die mooi gedeelte in Filippense 1. As hy oor die mense praat vir wie die lewe Christus is, dan gebruik hy die woordjie sterwe en wins in dieselfde asem. Vir hulle vir wie die lewe Christus is, is die sterwe 'n wins. Vir hulle wat die Here se gunsgenote is, is die sterwe vir hom kosbaar. Het so 'n bietjie gelees uit die ou Afrikaanse vertaling, wat dit baie mooi direk vertaal. Die nuwe vertaling sê dit ook baie mooi, dat vir die Here is die dood van sy getroue dienaars nie 'n geringe saak nie. Of om dit positief te sê, dis vir die Here 'n groot saak. Kosbare dood. Ek dink daar's 'n paar redes wat ons kan sê hoekom die dood van sy gunsgenote vir hom kosbaar is. En ek wil dit sommer net met julle deel vanmôre en ek hoop daar sal vir julle ook wonderlike bemoediging en vertroosting ook hierin in wees. Die eerste rede hoekom die dood van sy gunsgenote vir hom kosbaar is, is omdat hulle vir hom kosbaar is. Dink as 'n mens mooi luister na hierdie psalm, dan kom 'n mens agter dat die skrywer van hierdie psalm het regtig 'n besondere guns van die Here belewe. Ons lees dit het nie altyd met hierdie ou goed gegaan nie, ons sal nou daarby stil staan, maar hy tog die Here se guns en die Here se goedheid. Hy sê op 'n stadium, ek sal daarvan getuig voor almal, die Here het aan my goed gedoen. Nee, ek het die Here se guns geniet. Die Here het aan my aandag gegee. As ek gebid het en uitgeroep het, het die Here geantwoord, het die Here aandag aan my gegee. En daarin het hy die Here se guns so wonderlik belewe. Nou, vir ons as Nuwe Testamentiese gelowiges, as ons sê dat ons is vir ons dood is vir die Here kosbaar, omdat ons kosbaar is, dan kyk ons natuurlik vanuit die perspektief van die kruis na die kosbaarheid van ons lewens. Na die kosbaarheid van 'n gelowige se lewe vir die Here. Want ons weet daarom nou, dat dit is kosbaar omdat 'n groot prys vir die gelowige se lewe betaal is. Soos Paulus vir die Korintiërs sê in 1 Korintiërs 6 vers 20, julle is gekoop en die prys is betaal en dit was 'n duur prys gewees. Ons meet mos maar die kosbaarheid van 'n ding aan die prys wat ons daarvoor betaal. En so meet die Here die kosbaarheid van 'n gelowige se lewe aan die prys wat hy daarvoor betaal het. En dit was niks minder as die dood van sy seun. Paulus herinner die ouderlinge van Efese daaraan aan hoe kosbaar gelowiges is, as hy in Handelinge 20 vers 28 vir hulle sê, dis die mense wat die Here deur die bloed van sy seun vir hom bekom het. Ons is kosbaar
in sy oë, en ma Maxie was kostbaar in sy oë, omdat die Here haar lewe met die bloed van sy seun vir hom bekom het. Die gelowige se dood is kostbaar omdat die gelowige kostbaar is. Maar ek dink daar is 'n ander rede ook wat ons uit hierdie psalm kan aflei, hoekom die psalmdigter gedink het dat sy dood gaan vir die Here kostbaar wees, is omdat hy, ek dink tog ook die besef gehad het dat die dood bring ook 'n einde aan die aardse stryd. Kyk, hy praat daarvan in hierdie gedeelte. Ons weet hy begin om te sê hy is vir die Here lief. Nee. Maar dit het vir hom vir geen oomblik beteken, as jy vir die Here lief is, dat jy nie swaar kry gaan ken nie. Want hy praat daarvan. Hy sê, hy praat van sy smeekinge. Jy smeek mos in swaar kry en in benoudheid. Is dit jou manier waarop jy uiting gee aan wat jy beleef? Is jou smeekinge? Hy sê bande van die dood en van die doderyk het my vasgegryp. Ek het in angs gelewe. Nou ek is nie heel, die teks sê dit nie, maar as dit Dawid was wat hierdie psalm geskryf het, dan weet ons hoe baie in sy lewe hy dit beleef het. Dat dit vir hom groot swaar kry. Ja, hy was 'n man na God se hart. Maar hy het groot swaar kry en groot benoudheid ook belewe. Geen gelowige word in watte toegedraai en 'n glaskassie gebeere en is immuun teen die swaar kry en die lyding en die hartseer van hierdie wêreld. Ons is nie immuun teen virusse nie. Ons is nie immuun teen moordenaars nie. Ons is nie immuun teen ongelukke nie. Ons is nie immuun teen siektes nie. Maar ons weet dat finaal bring die dood. Wanneer die Here die dood bring, dan kom maak hy 'n einde aan die swaar kry en aan die benoudheid wat ons beleef. Dawid sê dit in Psalm 23, ons ken dit so goed. As ek deur die dal van doodskade weer moet gaan, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. Daar's 'n derde ding wat ek graag met julle wil deel, hoekom die dood van die Here se gunsgenote vir hom kosbaar is. Ek dink dis iets wat ek en jy regtig vir ons 'n bietjie moet vasmaak. En dit is omdat die woord ons regtig lei om te verstaan dat die dood is God se terrein. Nou kan mense dalk sê, maar Andrei, ons twyfel nou nie regtig daaroor nie, maar mense is nogal verbaas baie keer as jy na gelowiges luister hoe hulle oor die dood praat en oor swaar kry praat, hoe hulle praat oor mense wat vermoor word, mense wat sterf van siektes, die duiwel het dit gedoen. Dis die duiwel wat dit oor ons gebring het. En dan vergeet ons dat die dood is God se terrein. Ek het in my begin van die diens, as julle mooi geluister het, het ek sommer so 'n bietjie die woorde van Openbaring 1 vers 18 aangehaal, waar die opgestaane en die verheerlikte Christus sê dat as dit kom by die dood en die doderyk, het hy iets wat die duiwel nie het nie. Hy het die sleutel. Ek het die sleutel van die dood en van die doderyk. Die psalmdigter praat van die dood en die doderyk, die benoudheid vir die dood en die angs vir die doderyk wat voorlê. En dan kom Christus juis en hy sê dat as ek en jy tog ook maar ons angs en ons vrese het vir die dood en vir maniere waarop mense kan doodgaan,
Dan is dit goed dat ons net weer onszelf daarvan vergewis, dis die Heere se terrein, hy hou die sleutel. Die sleutel beteken, hy is die een wat in beheer is daarvan. Die sleuteldraer is die een wat die gesag het daaroor. Ek sê nie, die duivel speel nie een rol. Ons weet dit uit die verhaal van Job. Maar hy speel geen rol wat God nie aan hom toestaan nie. Wat God hom nie toelaat. En as God hom toelaat om een aandeel daarin te hê, dan is dit altyd vir die beswil van sy kinders en vir die eer van sy naam. Sal hy hom toelaat om een rol daarin te hê. Maar ons is nie in die dood oorgelewer nie. En ma Maxie was ook nie in haar dood oorgelewer nie. Want Christus het die sleutel van haar dood. En hy was elke oomblik in beheer van wat met haar gebeur het. Kom ons hou dit vir ons vas in ons lewens. Met al die swaar kry en al die benauwdheid wat ons kan beleef, in die tye waarin ons leef, met al die dood en tragedies waarmee ons te doen kan kry. Kom ons doen wat hierdie ou gedoen het, hy sê op een stadium, ek is diep neergebuig. Dit is my so aangrypende oomblik net in hierdie gedig wat hy skryf. Kom ons leef, kom ons leer weer om diep neergebuig te lewe voor die een wat die sleutels het. En dan hoef ons mos nou nie op hol te wees nie. En dan kan ons doen wat hierdie psalmdigter sê. Ek gaan in die rus in wat die Here vir my het. Hy sê mos op 'n stadium so mooi, U gee vir my rus. Wat 'n voorreg, dat ons in hierdie aardse lewe, in hierdie aardse stryd, tog ook in rus mag ingaan. 'N rus wat die Here vir ons gee. Daai vrede wat Paulus so mooi sê, wat alle verstand te bowe gaan. Ons dood, die gelowige se dood is vir hom kosbaar, want die dood is die geleentheid, die dood is die arena waar die Here sy soewereine genoegsaamheid maar net weer vir ons kom wys. Ons kan hom vertrou met die lewe, ons kan hom ook vertrou met die dood. Maar daar's 'n laaste enetjie, en ek dink dis baie belangrik. En dit is dat hulle dood, 'n gelowige se dood is vir die Here kosbaar, want dan is die gelowige by hom. Want hy wil ons graag by hom hê. Ek het baie vir my gemeente gesê, toe ek nog hulle dominee was, en dis waar, ek wil het graag vir julle ook sê, want dis my baie opvallend in die Bybel, dat Jesus het 'n groot gewoonte daarvan gemaak om begrafnisse te crash. Ekskuus nou vir die uitdrukking, ek dink nou om dit op 'n Afrikaanse manier mooi te sê, maar julle verstaan wat ek probeer sê nie. Ek meen, hy het die weduwee van Nain se seun se begrafnis gekrash deur om uit die dood op te wek. Hy het Lazarus se begrafnis gekrash. Hy het tot sy eie een ook gekrash. En in 'n sekere sin glo ek, dit kom leer vir ons dat die Here het nie gekom om ons te leer om dood te gaan nie, maar om vir ons te leer hoe om te lewe. Maar daar is ook 'n ware sin waarin ons dood vir hom kosbaar is. Want hy wil ons graag by hom hê. Paulus sê in daai mooi stuk in Filippense 1, hy verlang daarna om heen te gaan en by die Here te wees. Hy sê dit ook in 2 Korintiërs hoofstuk 5. As hierdie aardse tent afgebreek word, dan gaan ons om by die Here te wees. En vir my seker een van die mees aangrypende momente in die evangelie van Johannes is as Christus op die vooraand van sy dood aan die kruis, letterlik waarskynlik 'n paar uur voor hy gemartel word en doodgemaak word,
Ons in Johannes 17 in daai gebed tot sy Vader is, en as in die einde van daai gebed kom, dan kom verwoord Christus se begeerte wat hy het. As hy in vers 24 sê, Vader, ek begeer. Nou, mens kan dink op die vooraand van sy kruisdood, sou Jesus dalk baie dinge begeer het. Maar op die vooraand van sy dood, bid hy hierdie gebed, Vader, ek begeer, dat hulle wat u my gegee, dis sy gunsgenote. Nee, dis hoe die Nuwe Testament van die gunsgenote praat. Dis die mense wat die Vader vir sy seun gee. Nee, dat hulle wat u my gee, sal wees waar ek is. Hoekom? Hoekom begeer Jesus dit? Dat sy gunsgenote by hom moet wees, sodat hulle my heerlikheid mag sien. Daarin, my liewe broers en susters, lê die kosbaarheid van die gelowige se dood opgesluit. Dat die gelowige na die Here toe mag gaan met hierdie een doel, en dit is om sy heerlikheid, om Christus se heerlikheid te mag aanskou. Sy dood is die dood van gelowiges en van ons geliefde van wie ons afskeid neem vandag is vir hom kosbaar, want sy is vir hom kosbaar. Haar dood is kosbaar omdat dit 'n einde gebring het aan die aardse stryd. Haar dood is kosbaar omdat haar dood op 'n besondere wyse die arena was waarin die Here die soewereiniteit van sy genoegsame liefde en voorsiening kom openbaar het. En haar dood is kosbaar omdat Christus vir haar gebid het op die vooraand van sy dood. En 'n paar dae terug het die Vader daai gebed in sy groot genade kom verhoor, toe hy ma Maxie vir sy seun gegee het. En is sy nou daar by hom en aanskou sy heerlikheid. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Amen. Here, ons dankie vir u woord aan ons vir oggend. Dankie Here vir die wonderlike voorreg om u kinders te mag wees. Om, soos die psalmdigter, te kan sê, ons het die beker van verlossing opgeneem. Ons het die naam van die Here aangeroep. Here, dat ons hierdie woord mag ontvang in hierdie oomblikke as 'n woord van u af. 'N woord waarin ons maar net weer opnuut besef hoe groot u genade en u liefde oor ons is. Mag dit dan ook in hierdie oomblikke die gebed en die belydenis van ons elkeen se hart wees, Here, dat ons u liefhet, dat ons diep voor u kom neerbuig in hierdie oomblikke. En dat ons, soos die psalmdigter ook sal sê, vir ons vir wie die lewe aangaan, ons sal ons beloftes aan die Here betaal voor alle mense. Ons sal hierdie naam bely en hierdie naam aanroep. Dat ons, soos die psalmdigter sal sê, Here, ons is die diensknegte en die diensmaagde. Ons is hier om u naam te prys en aan te roep. In ons omstandighede, in ons lewens, in ons land en waarmee ons te doen kry, sal ons lewens daarvan getuig dat ons die gunsgenote van die Here is. Dankie dat ons van 'n besondere mens vandag so kan kom afskeid neem, saam met haar kinders en as hier ander familie en vriende is, eer ons u vir haar lewe. En wil ons dan ook haar nagedagtenis eer om haar voorbeeld uit te leef in so baie dinge, maar veral ook
in die geloof en die vertrouwen wat sy in u gehad het. Wil u dan so verheerlik word, dat ons altyd maar net, u sal dank en daarvan sal getuig, dat het is vir ons kosbaar om u gunsgenote te wees. Dat nie net ons dood kosbaar sal wees een dag nie, maar dat ons lewens elke oomblik sal getuig, dat ons die kinders van een God soos u is. In Christus' naam. Amen. Ek gaan net namens die familie gauw enkele bedankings doen. Ons is vandag hier by mekaar om tot ziens te sê aan een geliefde staatmaker, een sister, een ma en een vriendin. As familie wil ons vandag aan iedere en elk wat ons in hierdie bitter hartseer tyd bygestaan het, baie dankie sê vir al die ondersteuning, elke besoek, telefoon, oproep en boodskap. Ons as familie wil nie name noem nie, want dan kan daar dalk een naam of een instantie vergete bly, maar elkeen wat hier saam met ons is, baie dankie. Ons waardeer dit ongelooflik baie. Een speciale dank aan Marius, Wilna en Roan van Skalkwyk, Carmen Ashworth, Pietro Guldenvenning, die 1971 matriekklas van Lindley en Martens begrafnisdienste. Vingerhapies sal na afloop van die diens by die deur beskikbaar wees. Ons grootste dank gaan vandag aan ons Hemelse Vader vir sy onbeskryflike groot genade, liefde en vertroosting in hierdie tyd. Here, ons vra vandag dat u ons elkeen in u hand van bewaring sal neem. Ma, rus in vrede, jy sal altyd in ons harte bly. Liefde, Jolanda, Dani en Bianca. Ek gaan sommer nou geleentheid gee vir Jackie Stuykler om 'n huldeblyk te kom doen. Sy kan net vorentoe kom, ons het die mikrofoon hier vooraan, dan kan jy daarvan gebruik maak. Dankie Jackie. Dankie Dominee vir die geleentheid. Dankie Bianca, Jolanda en Dani vir die geleentheid en voorreg om huldeblyk namens die oorblydende 19 matrikulante van die matriekklas van 1971 te bring. Ek self was een van, of is een van die 22 matrikulante verbonde aan die destydse sekondêre skool Lindley. Vandag is daar met Maxie se heengaan net 19 oor. Maxie, ek kan nie anders as om jou vandag met 'n plant wat geblom het, waar jy ook al geplant was, te vergelyk nie. Waar jy geplant was, daar het jy geblom. Jy was menigmaal uitgehaal, geplant, geblom, weer uitgehaal, geplant, geblom ensovoorts tot verryking van ander se lewens. Ek praat onder korreksie, maar ek dink Maxie het vanaf Steynsrus skool na Lindley se skool gekom. Sy het nie saam met ons in sy A begin nie. Ek het gister met Marita, een van ons klasmaats, Marita Mostert, sy is nou van Huisteen, gepraat en sy het Maxie en ek het ook vanoggend by die deur met Johan, daar sit hy, is ook 'n klasmaat van my gepraat en hy het saamgestem dat Maxie die beste opgesom was deur Marita. Marita het gesê, Maxie het op skool 'n groot glimlag gehad. Sy het lekker gelag waar daar te lagge was. Sy kon 'n grap vat. Maxie was nie 'n extrovert soos Johan en Marita nie, maar Maxie was 'n introvert en sy kon ook goed bloos. Maxie het in stilswye deelgeneem en niks gemis nie. Sy was 'n luisteraar.
was Maxie gelukkig geweest? Net iemand wat innerlijk en uiterlijk gelukkig was, kon gelag en geglimlag het, soos wat Maxie gedoen het. En dit sluit haar leven in totaliteit in. Martha Norkee, een ander klasmaat, het terecht opgemerk, ek onthou Maxie vir haar groot lag en dat sy nie daarvan gehou het om leverkoekies te maak nie. Agatha Viljoen onthou haar as 'n prachtige omgee mensie. Bef onthou die goeie herinneringe saam. Na matriek was Maxie weer geplant by die destydse provinsiale hospitaal in Bethlehem. Ek en Maxie het saam opleiding geneem. Ek het haar geken as 'n stil, toegewyde verpleegster, soos Johan ook opgemerk het, met baie empathie. Johan het ook verder opgemerk, Max was baie trots op haar werk, seker omdat sy so baie mense gehelp het. Sy wou selfs my, dis nou Johan, in Medi kliniek gesien het, al dis dan Johan. Max het ook die beker vir die beste student tydens haar opleiding gekry. En toe word Maxie uitgehaal en weer geplant, weer om te blom. Terug Lindley toe, op 14 Januari 1977, tree sy en Piet Ferreira in huwelik. Dadelik was sy 'n kitsma met twee klein seentjies, wat sy groot gemaak en lief gehad het, soos haar eie. Uit die huwelik tussen haar en Piet is 'n seun Dani en 'n dogter Jolanda gebore. En ek het baie gesprekke met julle ma op reünies gehad, weet dat sy vir julle, en dit sluit Bianca ook in, baie, baie lief gehad het. Julle was as steunpilare gewees na die erfsafsterwe van julle pa. Tydens haar huwelik met julle pa, het sy nie net geblom as 'n liefdevolle eggenote en moeder nie, maar as ook boervrou voltyds aan die sy van haar man. Na 'n huwelik van meer as 22 jaar ontval Piet Maxie en word Maxie weer verplant. Hoogland Medikliniek in Bethlehem, waar sy blom as nagsuster. En dit kan ek julle hier verseker, om permanent nagdiens te doen, is nie maklik nie. Die verantwoordelikheid rus op die suster en die nagsuster alleen. Sy alleen moet besluit te neem. Maxie het dit al die jare gedoen. Maxie het dit met vleende vaandels geslaag. Intussen het ons matriekklas van 1971 nog reünies ook gehou. Ek is seker ons klas is die klas wat tot dusver die meeste reünies gehou het. Maxie het toegewyd soos hy was, dit getrou bygewoon waar ons in mekaar se lief en leed kon deel. En soos Marita gister terecht ook opgemerk het, met een reünie het daar 'n hele paar van die matrikulante by my in die huis geslaap, onder andere Johan ook, en ons het daai sonoggend voordat ons kerk toe gegaan het, heerlik by Maxie op die dubbelbed gesit en koffie drink en guggel, net soos ons kon. En toe op 'n dag, 'n paar jaar gelede, breek Maxie se aftrede by Hoogland aan. Weer word sy verplant en gaan blom. Waar? Nêrens anders as by die residensie aftreeoord in Bethlehem. Ook daar het Maxie haar alles gegee. Ten spyte van verwerping, seerkry, hartseer, het Maxie blymoedig voortgeblom met haar groot hart,
haar groot glimlach en haar groot lach. Maxie se laaste verplant en blom was toe sy na Jolanda toe gegaan het. Maxie het nie kleinkinders gehad nie, maar baie vierpoot mense, waarvoor sy baie lief was. Maxie het geblom in die kombuis, waar sy gebak en gebrou het, net nie leverkoekies nie. Op 15 Februarie 2021 is ons as matriekklas van 1971 geskok. Ons kry die doodstyding van Maxie met 'n WhatsApp. Ek self en ek dink die meeste van my klasmaats was momenteel verslae. Die Here het vir Maxie letterlik verplant na sy huis, waar sy nou weer blom, nadat sy in die arms van Jolanda gesterf het. Maxie, jy laat baie, baie, baie herinneringe achter. Ons groet jou vandag. Ons sal jou onthou en gaan blom jy met jou wye glimlach, daar waar jy nou geplant is, in sy huis. Dominee, sal jy my net so op oomblikkie, Marita het een boodskap gestuur wat sy net nie het ook goed is. Ek is nie so goed met die selfoon en hulle word met het gebore, binnen in die mond. Dis een gebed wat nie de Villiers op sy album in 2020 het. Een gebed van een reisiger. Sny vir my, o Heer, een wandelstok of twee. Uit die woud by Tsitsikamma en loop dan met my mee. Oor die vlaktes van die Groot Karoo, oor die berge van Natal, langs die kus af, tot by Vleesbaai, tot by die groen van Riversdal. Brand die hemel van die Vrystaat in my hart se dagboek in. Laat my nooit die lig vergeet nie, wat aan die horison begin. En Heer, is dit dieselfde son wat by my reis se einde skyn. Behou my steeds die reek van reen, as jou geheue dalk sal kwyn, want ek vrees mos nie die vreemde nie, selfs die afstand laat my koud, by u is daar geen leemte nie, u bly steeds my behou, al reis ek oor die see, sewe see, skuif kontinente stil verby, sal ek my voete val, op u rug, my in die reis verbly. Maar ek vrees tog wel die eensaamheid, ek skrik die groot alleen, dis dan, wanneer u my moet dra, want u weet, ek gaan daarheen. Laat die sterre, dis my kompas wees, en u steeds my ware woord. Lei elke voetstap van my reis, o Heer, want dit is soos dit hoor. En dominee, dit sluit aan by die prachtige boodskap wat u vanmôre oor my sê. Ek sê vir julle baie dankie. Today to see you. Oh, I had to let you know. If I knew the last time that I held you was the last time I'd have held you and never let go. Oh, it's kept me awake night.
it's wondering. I lie in the dark, just asking why. I've always been told you won't be called home until it's your time. I guess heaven was near. Somebody just like you, brave enough to stand up for what you believe and follow it through. When I try to make it make sense in my mind, the only conclusion I come. Heaven was needing a hero like you. I remember the last time I saw you. Oh, you held your head up. A part of who I am. Now that part will just be void. No matter how much I need you now, heaven needed you more. 'Cause a heaven ek lees graag saam met julle die stukkie daar in die begrafenisbriefie wat julle gekry het, noem maar ma. En dan as ek dit klaar gelees het, gaan Jannie vir ons How Great Thou Art voorspeel. Julle kan maar weer net so bly sit en dan sal ek daarna vir ons die diens net afsluit met die uitspreek van die seën. Die Here het 'n engel op aarde geskep. En omdat hy ver vooruit kon sien, het hy geweet dat ek haar oor 'n leeftyd sou nodig kry. Iemand wat sou verstaan wat ek doen en sê, wat al my foute sal verbloem met liefde, om net die beste te vind in wat ek sal doen. Wat met haar sagte hande vreugde versprei elke dag, met haar warm en omgee natuur uittoring bo die res, wat 'n leeftyd aan my sy loyaal sal bly staan, deur teenspoed en voorspoed
en vriendin vir my wees, een ma wat haarself sal misken terwille van haar kind, en op haar knieën trou aan haar belofte, aan God sal bly staan. Die Here het die engel vir my gegee en gesê, neem haar hand en noem haar ma. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen.